Ons van Pro Electric, ons is 'n elektriese maatskappy wat spesialiseer in die COC's van huise, sowel as die bedrading van huise en die installering van enige elektriese afdeling as jy wil uitbrei op 'n huis of as daar moeilikheid is met 'n huis, byvoorbeeld 'n geyser wat nie warm word nie en so. Een van die vertakkings wat ons ook doen is wat ons noem sub prepaid meters. Met ander, dit is daar waar jy vir ouma woonstel maak of vir 'n studentewoonstel aan jou huis maak en jy wil hulle krag monitor. Nou die meter wat ons insit lyk soos hierdie. Dis presies dieselfde as wat die munisipaliteit doen. Al verskil is net al die geld wat deur hierdie meter gaan word die tweede in jou rekening terugbetaal sodat jy jou munisipale rekening kan betaal. Die voordeel in hierdie meter verbonde is jy kan self die tarief bepaal en jy kan ook gaan kyk op die webwerf hoe perform die meter as mens dit so kan stel. Met ander woorde, dit is 'n bestuurstool vir jou. Met ander woorde, as jy 'n paar woonstelle het, is dit baie makliker om net daar te gaan kyk as om elke ou se deur te klop en 'n meter te gaan lees en so aan. Ek is Etienne van Pro Electrics. Dankie.